Maxine Nel, die oudste oorlewende familielid van Norman Edward Miller en haar dogter Irma Joubert, was albei in trane toe hulle besef die Afrikaanse Bybel op Jill Porter van Nieu-Seeland se boekrak behoort aan hulle familie. Het is alles vir my nog werklik soos 'n droom. Irma sê dit is die Heilige Gees, want hoe op aarde kon dit nou gebeur 72 jaar later? Norman, haar pa se broer, was die jongste van 11 kinders en hy was nie net 'n doodgewone oom nie. Hy was my maatjie, hy was ons maatjie. Hy was nie soos my pappie se boetie nie. Hy sou byvoorbeeld saam met ons Ludo en Snakes and Ladders en sulke goed gespeel het. Hy was verskriklik lief vir kinders. Pierre, my man, het, Luister bietjie. Is op Beeld se Facebook page en hy het dit toe geshare. En ek het eers verby gegaan en toe vang die van Miller en die handskrif vang toe my oog. En toe ek dit sien, toe dog ek, maar dis onmoontlik. Weet jy, ek was so emosioneel. Ja, ons het albei. Ek was in die studeerkamer besig en vir ons het albei net gehuil. Ek dink ek kom hom toe. Ag, ek wil hom so graag. Wat gaan tannie met hom doen? Gaan tannie hom iewers in sy huis bære? In my vertoonkas, want ek sal dit doen en dan hierdie kind van my. Sê net vir 'n mamma te oom, is dit ouma se brilletjie? O ja. 9 karaat, jy kan nie glo nie, 'n 9 karaat In my vertoonkas goue 'n brilletjie. Daar staan 9 karat. En dit sal miskien 'n oulike idee wees as mamma die saam bril daar sit. op die Bybel Dit is sit. nou, ek het nie nou aan die brilletjie gedink nie. Wie se bril was dit? My ouma se. Dis so ou, maar dis so snaakse ou brilletjie, Ja, is so klein. dis so ouma brilletjie. Ouma. En weet jy hoe gelukkig gaan ouma hulle wees as hulle weet hy is terug by ons? Ja, sis tog.